Okay, so that's it for academics. But at Faddies, we also excel at sports. I know Mr. Veyes is waiting for you on the rugby field to tell you more. Hallo julle, ek is meneer Dijon Weyers, departementshoof sport en bemarking. Kom saam met my klubhuis toe sodat ek 'n bietjie meer vir julle kan vertel van watse sportsoorte Verdies aanbied. Hier by Verdies het ons 'n verskeidenheid van verskillende sportsoorte wat ons aanbied. Atletiek, landloop, rugby, netbal, seuns en dogters hokkie, cricket, squash, skaak, tennis, skuifskiet en swem. Behalwe vir die groot verskeidenheid sportsoorte wat die skool aanbied, het ons ook fantastiese afrigters in die verskillende sportsoorte. Soos Juffrou Jolanda wat in 2019 Noordwes klere verwerf het. Sy het ook 6 Comrades, 6 Two Oceans en 3 half Eystermanne al klaar gemaak. By rugby het ons vir meneer Joe wat die NWU onder 19, Luiperds onder 19, Luiperds onder 20 en die onder 16 Grondkome span afrig. Hy is ook aangewys as die high performance bestuurder vir die Luiperds. By hokkie het ons vir Juffrou Lizaan wat aangewys is as die Noordwes onder 14 afrigter. En dit is nie al nie. Ons het vir Juffrou Speedy wat 'n voormalige Protea hokkiespeler is en in muurbal die SACD en Noordwes span verteenwoordig. In Verdies word geen kind die geleentheid ontneem om sy volle potensiaal in sport te bereik nie. Voorbeeld hiervan is ons eerste span rugby wat die Beyersliga gewen het en in die Versekerbeker in die kwartfinaal geëindig het. Ons het ook 6 seuns in die Luiperdspanne. Ons onder 15s het ook derde geëindig. Ons eerste span cricket het Noordwes Super B finaal in 2019 gewen. Twee van ons netbaldogters is in die Noordwes span. Ons onder 14s is derde in die Beyersliga. Ons onder 15s wen Noordwesliga en ons tweedes is tweede in die Dekalb-liga. In atletiek het twee van ons Verdieleerders die junior en senior Victrix Lodorm gewen. In tennis het ons 3 leerders wat in die Noordwes span is. Ons het selfs leerders wat in die Noordwes span vir fietsry is. En dan in muurbal nog 3 Verdies wat in die Noordwes span is. Die twee prestasies wat ons die trotste maak in hokkie is 16 seuns en 8 dogters in die Noordwes span. En in skuifskiet het ons 13 Verdies na die SA proewe toe gestuur. Soos julle kan sien, woeker die Verdies op akademies en veral die sportgebied.